So hierdie is basies hoe dit lyk wanneer jy jou eie besigheid het. Lyk alles mooi en glamour en jy werk aan ietsie en jy maak dit oulik en allerlei dinge. Maar hier is die realiteit van die saak. Dit is nou amper 10:30, bietjie verby 10:30. Dis hoe jou oë lyk. Want jy is nou al vir 'n paar aande, maak dit maande, maak dit jare, wat jy al besig is om te develop aan jou besigheid. So kom al so gereelde dinge om eers 12 uur in die bed te kom, dalk 1 uur. En ja, môre het ek weer vol skedule, vol dag. Môre begin ek vroegoggend as 'n tegnikus. Tussendeur manage ek die workshop en ek doen die admin en ek bestuur die company, en dan in die aand as ek by die huis kom en ek is doodmoeg van al die werk die hele dag, dan begin ek met die company se development. So ja, ek maak hierdie video maar net basies vir myself ook om te kan teruggaan en te gaan kyk of hoe dinge verloop het, want mens wil baie graag jou eie company hê, maar is jy bereid om dit in te sit wat dit vat? Veral as jy 'n groot company wil bou. En ja, daar is niemand wat jou help nie. Jy is alleenig. Jy moet tussendeur vir jouself kos maak en al die normale dinge doen, jou kinders by skool gaan haal en aandag aan hulle gee, probeer 'n pa wees. En ja, so maar net vir myself 'n ou notaatjie wanneer dit regtig goed gaan, net om te herinner dat it was a struggle. Dit het nie sommer net gekom nie. Dit het nie net per ongeluk gebeur nie. Nou ja.